Hallo, ek is Marciel Hopkins en vir Huisgenoot se Boekklub nooi ek julle vandag na my boekhoekie. Soos julle kan sien en ek gaan vir julle 'n bietjie meer daarvan vertel. En ons het nou 'n ongenooide gas, ou Krummelskat is ook deel van vandag se bespreking. Leeser, ek denk toe ek jonger was, ek definitief bietjie meer gelees as nou. Dis ons al te veel distractions. Maar as ek wel met 'n boek begin, dan moet ek dit klaar maak. En dan is dit iemand wat in 2 rond klaar lees. Ek sal soos weer nag om te weet wat gebeur. Ek dink ook kan baie mooi en groot antwoorde wees as ek kom by boeke en skrywers wat my inspireer. Maar ek dink op die einde gaan dit oor die alledaagse storie en om dit op 'n mooi manier te kan vertel. Ek het 'n life coach is en super baie selfhelpboeke gelees. So baie dat ek nie eers eintlik almal kon onthou nie en die konsepte vleg mekaar. So deesdae is 'n boek wat my inspireer eintlik net eerlikheid en iemand wat 'n doodgewone storie op 'n spesiale en unieke manier kan vertel wat dan jou verbeelding vasvang. Wat is op die oomblik op my webkassie? Save the Cat. The last book on screenwriting that you'll ever need. So ek wil definitief myself 'n bietjie uitdaag in die toekoms om te kyk of ek dalk 'n toneelstuk kan skryf of 'n drama teks en Blake Snyder is apparently the ultimate guru as dit hierby kom. So hierdie is nou op my vakansie leeslysie en wat ek volgende moet lees. Dis die tema van krimmels wat nou herhaal word. Watter boek het ek laaste gelees? Asiel kon sien, ek het letterlik gister klaar gelees. Die teenoorgestelde is net so waar. Baie lekker Afrikaanse boek. Lekker juicy. Praat bietjie oor dinge waaroor ons kultuur nie baie praat nie, maar het ook die ongelooflike vermoë om 'n doodgewone storie van mense se lewens op 'n mooi manier te vertel wat jou grip en wat maak dat jy meer wil leer en lees en ook die karakters. Mens raak super verlief op die karakters en ek dink dit is altyd wanneer jy weet iemand skryf baie goed. Ek het Redeeming Love van Francine Rivers al drie keer gelees en ek sal oor en oor en oor lees. Ek dink geen keer wanneer jy dit lees, is dit amper vir jou dieselfde storie nie. Daar's soveel ander wyshede en waarhede en insigte wat vir jou oopbreek. So ek dink dit is 'n boek wat eindeloos kan gee in terme van enlightenment. En dis dit. Marciel en haar boek Hoekie. Ek hoop dat een van die boeke waar ek gesels het, dalk iets is wat jy nou op jou lysie sit.